Die kerk is genoodsaak om onverdraagsaam te wees. Kettery verduur sy wanneer en waar sy moet, maar sy haat dit en span al haar kragte in om dit te vernietig. Dis wat die katholieke kerk gesê het. Wie was die ketters per definisie? Alle protestante. Waar die protestante geleef teloops? Die grootste spul protestante in Europa, waar het hulle geleef? Frankryk was die hugenote, die protestante, en hulle uitgedryf uit die land uit. Hier sit die nasate van die hugenote, sit hier vandaan. Waar was hulle in Duitsland? Die noorde van Duitsland was protestants, en die ooste van Duitsland was protestants. Die hele suide en die weste van Duitsland was katholiek. Dink mooi, daar is waar hulle was. 'n ander probleem was die ortodokse kerk, wat nie onderdanig wou wees aan die paus nie. Hulle het gesit in al die klein state. Nou, eerste ding wat Napoleon gedoen het, hy het gesorg dat al die state met sy oorloë in klein brokkies opgedeel word. So dan kry jy Joegoslawië het jy gehad, en Tsjechoslowakije, en jy het gehad, al die klein oosblokstaatjies. En toe later is hulle almal beheer deur kommunisme, en almal is ateïsties groot gemaak. 'n hele generasie, dat sommer die kinders weggevat van die huis, en hulle ateïsties groot gemaak, en hulle swaar laat kry, en die ekonomie vernietig. Nou goed, kom ons gaan verder. Indien katholieke ooit 'n genoegsame getalle meerderheid in die land behaal, is godsdienstvryheid op 'n einde. Dis wat katholicisme sê. Geen mens het die reg om sy eie godsdienst te kies nie. En hier was protestante, en hier was ortodokse mense, wat geweier het om die paus te aanvaar. Die kerk aanvaar nie, en kan nie aanvaar, of in enige mate gunstig gesind wees teenoor vryheid in die sin van protestante begrip van vryheid nie. Catholic World, April 1870. So, hier is 'n oorlog wat verklaar word. Die katholieke kerk is die medium en kanaal waardeur die wil van God uitgedruk word, terwyl die staat regte het die staat dit slegs kragtens en deur toestemming van die oppergesag van hierdie gesag kan slegs deur die kerk uitgespreek word. Catholic World, July 1870. Hulle maak dit baie seker. Protestantisme het nie en kan nooit enige regte hê nie waar katholicisme getriomfeer het. Catholic Review, 1875. Hier is die voorbereiding. Hier is die oorlog. Nou moet daai klompie uitgewis word. Maar hulle moenie dink dis die anti-kris wat dit doen nie. Dan moet 'n ander vyand geskep word. So hulle maak die anti-kris dood, Kampsdag. En hulle stig kommunisme, en nou moet 'n president geskep word. Uit die aarde het ek 'n ander dier sien opkom, julle hou die een met 2 orings, en een wat gelyk het gepraat soos 'n lam, maar eintlik 'n draak was, en gepraat het soos 'n draak. Amerika gaan 'n rol speel, en dis hy wat al die mag van die eerste dier uitvoer voor sy oor, en maak dat die aarde en die wat daarop woon, die eerste dier aanbid, waarvan die dodelike wond genees het. Uit die einde van al die dinge, gaan die okkulte staat, Amerika, die hef in die hand hê. So nou alles verby is, wie het terloops nou die hef in die hand? In die wêreld. Amerika, net soos die Bybel gesê het. So, op die ou einde gaan daar 2 groepe wees. Katholicisme, hier die Vatikaan, en die dier uit die aarde. Daai 2. En hulle gaan sake beheer. Goed, kom ons kyk nou na die geskiedenis met nuwe oë. Die man ken julle, né? Sy naam is Karl Marx. Hy sluit in 1842 aan by die Verbond van die Regverdiges, wat 'n Jakobynse klub was. The League of the Just. Later verbond van kommunisme. So hy word die kommunistiese party genoem, maar dis 'n Jakobynse klub, dis 'n Jesuïte orde. En hy begin skryf die handves van kommunisme in die jaar 1844, 'n baie belangrike datum. Baie belangrike datum, want dit het te maak met die profesie van Daniel, ons sal weer daarby kom. So, kommunisme, gepubliseer 1848. Nou word die hele stelsel in Rusland opgebou. Ons kry die Bolshevik revolusie, die koningshuis kom weg, kommunisme neem oor, die vrymetelaars is in beheer. En hulle dwing 'n ateïstiese staat op die volkere af, en
Nou moet daar 'n herorganisasie kom. So die ortodokses is die eerstes wat swaar kry. Nou hierdie 3 manne kom by mekaar. Die een is Roosevelt, wat is hy? 'n 33 graad vrymesselaar. Die ander een is Stalin, en wat is hy? Hy is 'n 33 graad vrymesselaar. Ek sal later vir julle wys, al sy poserings en sy tekens, en natuurlik hierdie man self, Churchill, ek het sy voorskootjie in die groot loosie self gaan kyk, in Engeland, vrymesselaar. 3 vrymesselaars. Aan die ander kant het ons die paus, hy is 'n vrymesselaar, julle het sy tekens gesien, Piers, reg? En hy stoot wie aan die bewind in Duitsland? Vir wie? Vir Adolf Hitler. So nou het ons die hele stel by mekaar. Adolf Hitler, groot vrymesselaar, hierdie spul, groot vrymesselaar. Hulle het gesê, hoeveel wêreldoorloë gaan hulle beplan? 3, hulle split hulle in 2 kampe, nou het jy die allieerdes en jy het die ander. Die een word slegte polisieman en die ander ene word goeie polisieman. Goed. Ons het die speletjie. Kom ons sê, vra vir Hitler wat hy gedink het van die Jesuite. Hitler sê, kom uit Secret History of the Jesuits, ek het soveel geleer by die Jesuitiese orde, tot nou toe was daar niks meer indrukwekkend op aarde as die hiërarchiestelsel van die Katolieke Kerk nie. Ek het baie van hierdie organisasie oorgedra na my eie party. Sy woorde, nie myne nie. Verder, die SS, terloops, die SS is 'n okkulte teken van Lucifer. Ken julle die groep Kies? Nou ja, hulle gebruik die SS. Ken julle die kaart? Daai ene, hoekom het hy 2 S'e aan die begin? Vrymesselaar organisasies, natuurlik, besit hom. So Korea, moenie dink as probleme daar nie. It's good cop, bad cop, hulle speel 'n speletjie. Goed. Die SS saamgestel volgens Jesuitiese beginsel. Himmler, hoof van die SS, was verbonde aan die Jesuite deur sy vader en broer. Hitler sê van hom, ek kan Himmler sien as ons Ignatius Loyola. So Adolf Hitler, opgelei deur die Jesuite, self waarskynlik, daar's geen bewys nie, 'n Jesuit, maar vat sy boek Mein Kampf. En julle sal sien, agter op Mein Kampf is daar 'n prentjie van 'n Jesuite priester. En daar word gesê dat hy die hoofouteur van die boek is. Staan op die boek self, julle hoef nie my te glo nie, gaan kyk self, as julle hom in die biblioteek in die hande kan kry. En sien julle, die hele Nazi-regime is opgebou op vrymesselaar prinsipe. Goebbels, Himmler, Lucifer aanbidders. Die teken, die swastika. Daar draai die swastika, wat het hy daar? Wat is sy hoofkenteken daar? Die Maltese kruis. Onthou jy waar hy was? Hy was die teken van die songod. Ons het hom gesien daar by sy naggerib, op sy bors. Goed. Sy eerbied vir Hindenburg. Hy kon buig hy voor hom. Hindenburg natuurlik, al die tekens van die vrymesselaar medaljes, meer kan jy nie op sy bors kry nie. Ek dink as jy nog meer daarop sit, dan sal die man knak. Daar is hulle, almal op sy bors. En Adolf Hitler steel die volk. Met wat? Met wat se mag het daai man gepraat? Weet julle dat daai man 'n hele leer gestuur het na die noorde van Afrika toe? Hallo? In die woestyn in, as hy oorlog voer met wie? Met Brittanje. Stuur hy vir sy beste generaal na waar na toe? Woestyn toe. Sonder enige weerstand aan die begin. Later toe lê het wat lê het. Toe stuur hulle natuurlik Montgomery ook soontoe. En daar's nou oorlog daar. Maar hoekom het hulle so toe gestuur? Hy het hulle Egipte toe gestuur. En net soos Napoleon, wat 1798 sy hele argeologiese span Egipte toe gestuur het, en hulle die okkulte boodskap van Tutmosis die derde gaan soek, en die magiese weë, en breinspoeling, en massabeheer, en 13 volumes is laat skryf deur Napoleon, so stuur Adolf Hitler om die magiese magte te kry, sy span na Noord-Afrika toe. En hulle doen al die uitgrawings. Al die goed is weggevat Duitsland toe. En al die inligting
van hoe Farao die massas beheer het, en hoe hy die slang gegooi het, al na die dinge. Die okkultisme is sy beheptheid, want hy is 'n Lucifer aanbidder. Hy is 'n hoë vrymetelaar gewees. So hier het jy die hele situasie, 'n okkulte oorlog. Die jeug word gevange geneem deur massa indoktrinasie, soos wat die wêreld dit nog nooit gesien het nie. Hulle indoktrineer jou deur 'n vyand te skep en die hele mensdom op te sweep. En dan kom hy aan en hy neem sy regerings op. Een van die vernaamste katholieke persoonlikhede wat Hitler aan die bewind gehelp het, was Frans van Papen, leier van die katholieke party. So hulle het almal saamgewerk. Hier is foto's van Adolf Hitler met vrymesselaar oë, met die vrymesselaar tekens, en natuurlik, hy gebruik die arend as sy simbool. Hierdie foto's wat hy hier laat aanbring het, is geposeer. Nie tydens toesprake nie, het hy 'n fotograaf gekry en gesê, neem my af so, en neem my af so, en neem my af sis. Daar is die hand, en die oop hand is 'n simbool van sonaanbidding, en eers Kampsdag in die huwelik met Stalin, en toe, hier weer eens, daai handteken, dis vrymesselaar tekens, weer eens, vrymesselaar tekens, en God aanbiddingstekens. Hier is hy met die katholieke kardinaal, hulle skud lekker blad, daar is hy ook met hom, skud lekker blad, geen probleem nie, en daar is al die kardinale van die katholieke kerk, saam met Adolf Hitler, en hulle gee almal die Heil Hitler saluut. Sien julle dit? Almal kop in een mis, ja of nee? Goed, dan, hier is 'n klomp kardinale, wat vir julle wys waar hulle staan. Hierdie man is baie interessant. Kyk 'n bietjie meer, die paus en die Vera gesels saam. Hulle is aan dieselfde kant. Kom paus Pius, die 12de uit. En hier skud hy blad met hierdie man, interessant. Rijksbischof Ludwig Müller. Dit is die protestantse biskop. En hy het ook daai teken op hom, die kruis, maar natuurlik die Maltese een. En hy sit die hand op die rug. Nou, waar is die ware protestant dan? Wel, hy is eintlik dood. Want Adolf Hitler het hom tereggestel en die mannetjie in sy plek ingesit. Want hy wil nou protestantisme onder beheer kry. Hier is die simbole van die nazisme. Kyk mooi, daar is die arend, daar is die sirkel met die swastika, en daar is die swastika. Waar kom dit vandaan? Daar is hy, teosofie. Dieselfde teken, daar is hy, bo, die slang met die mond, en natuurlik ook hierdie ene. Nou terloops, teosofie, gestig deur wie? Kan julle onthou? Alice A. Bailey, wat het sy gesê? Wie is God? Lucifer. Ok, daar is ook die teken. Waar kry ons hom nog? Het julle geweet dat die voet van die Boeddha met die sonteken onder op elke toon die swastika het? Daar is hy. So dit is boeddhisme. Daar kom hy uit die antieke wêreld. Dis 'n ou teken. Daar kom hy uit die Romeinse wêreld. Hier kom hy uit museums op seels. Daar is hy in die Titiese tye en so kan ons aangaan. Dis simbole van die songod. En die oop hand natuurlik ook simbole van die songod. Nou as jy die publiek aan jou kant wil hê, moet jy die kindertjies kry. Jy moet die kindertjies kry. So hulle tel die kindertjies op en hulle praat met die kindertjies en hulle stig kinderorganisasies. Baie interessant, hulle doen dit in ons land nou ook. Jy al agtergekom? Baie goed. Want as jy met die kindertjies werk, dan lyk dit asof jy goeie dinge doen. So die kinders baie prominent in die nazisme. 42, Hitler kondig aan dat Rusland verslaan is en die hele wêreld word gewy aan die vleklose hart van Maria. Kardinaal Carrera skryf dat Fatima 'n nuwe tyd inlei en Hitler stort in duie 1945. Terloops, het hulle sy lijk gekry? Nee, hulle sê, ons het 'n tuintjie, dis 'n tuintjie. Dis al wat ons het van Adolf Hitler, 'n tuintjie. Snaaks, hoe al die groot leiers, Kabila en al die groot manne net verdwyn. Hulle is net weg. Tuintjie. Okay.
Na die oorlog sê kolonel Beck van die Pole, die Vatikaan is een van die hoofoorsake van die tragedie van my land. Absoluut reg. 1946, Joegoslawiese weermag, vat Kroatië terug, Fatima word gekroon, groot ophef, hierdie Fatima beeldjie, kry duisende diamante en ek weet nie wat alles nie. En die Koue Oorlog begin tussen tussen VSA en die Ooste en Rome skaar om kampsdag by die VSA. Kernresies begin. 1950, die standbeeld van Maria word na Moskou gevlieg, in opdrag van Paus Pius XII. Augustus 1950, Francis Matthew, katholieke VSA sekretaris van die vloot, vra vir 'n kernoorlog teen Rusland. So nou beklei hierdie twee kampsdag met mekaar. Ons het 'n goeie polisieman en 'n slegte polisieman. Hulle veg natuurlik nooit eintlik 'n oorlog nie, maar die hele wêreld word opgevryf tussen daai twee magte. En die kernkrag word gebruik as 'n metode om nooit oorlog teen mekaar te maak nie. Pragtige plan, né? Pragtige plan. En elke landjie na die ander word plat getrek deur hierdie sogenaamde twist. Ons het al reeds gesê dat die Verenigde Nasies, soos wat julle dit hier sien, hier is die lorierkrans, daar is die lorierkrans, en dit was natuurlik simbole van die ou godhede. Kom ons maak net seker. Daar is dit, die Apollo-kop met die lorierkrans, en hier het ons die Zeus-kop met die lorierkrans, en so kan ons aangaan. The day will dawn when the vision of the United Nations will save the world. So hier is die goeie polisieman, En ons het gesien dat Robert Miller, vrymense wat teken terloops, wat die boeke van Alice Bailey hoog aanprys, hy is die profeet van die United Nations. Hy is die een wat die nuwe leerstelsels op aarde gaan skep. Nou goed, nou wil ek julle vat na die VN toe. Hierdie man wat julle hier op die skerm sien, sy naam is Joseph Reed. En hy is die ondersekretaris-generaal van die VN. Okay? So hy staan tweede onder Kofi Annan. Nou. En nou wil ek vir julle wys hoe hulle tekens maak in publieke toesprake. Hy praat met 'n Christengroep en hy sê vir hulle, daar is geen manier hoe julle kan bly soos wat julle is nie. Julle moet deel word van die VN. The United Nations is the way to oneness. Daar is net een metode op hierdie aarde om te oorleef. Jy moet deur die VN gaan. Nou kyk na sy handtekens. Hy sal hierdie teken gebruik. Hy gaan hierdie tekens gebruik. Hy gaan hierdie ene gebruik. En hy gaan daai ene gebruik. In sy toespraak. En dan moet jy maar self aflei wie en wat hierdie mense is. I make this appeal because the United Nations is also your organization. Kyk na die flits. Our world organization. Your United Nations. Delegates, please remember, Wholeness. the United Nations is the only machinery we have for collective cooperation among all nations. It is the only worldwide institution for furthering development. The United Nations is the only universal mechanism for protecting human rights. The United Nations is the only shared framework for strengthening international law. Delegates, the United Nations is not one of the luxuries of international life. The work of the United Nations is of vital importance for the betterment of life on our planet. Nou gaan ons synkroniseer die flits. I make Ja. our world organization your United Delegates, please remember. So elke keer wanneer hy die teken maak, gaan die flits.
En dis die wêreldfoto's wat ingestuur word in die wêreld. United Nations is the way to oneness. Oneness die getal van wie? Lucifer. Dis Lucifer taal hierdie. That leads to the supreme oneness in hoofletters. Dit is Lucifer taal hier. It is like the river flowing towards the source, the ultimate source. Lucifer taal. Goed, hier is hulle organisasies. Jy kry the Council of Foreign Relations, the United Nations, die Bilderberg Groep, the Club of Rome, the Royal Institute of International Affairs, and the Trilateral Commission. Dis die hooftekens, die hooforganisasies in die Nuwe Wêreld Orde. As jy hulle bymekaar sit, dan kry jy die sirkel en jy kry die heksagram en binne-in sit the round table. En julle weet al reeds seker 'n bietjie daarvan. Die wêreld is opgedeel in 10 wyke. Hulle het 'n bietjie gewysig dan hierdie SADC-lande byvoorbeeld ensovoorts. En daar kry jy die 10 wyke van die wêreld. The 10 horns you saw are 10 kings who have not yet received the kingdom. So daar gaan 10 kom. Organizations leading the way towards global government. Wat is al die organisasies? The United Nations, Council of Foreign Relations, Trilateral Commissions, Bilderbergers, en dan die Gorbachev Fondasie en die Club van Rome. En dan het hulle al reeds 'n wêreldkonstitusie van parlementassosiasies en hulle word bekend as die konstitusie vir die federasie van die aarde. So hy is klaar opgestel en route to global occupation. Gorbachev Fondasie, 1995 konferensie, is befonds deur the State of the World Forum towards a new civilization. Dis gehou in die Fairmont Hotel en die Masonic Auditorium van San Francisco, 'n konferensiedokument, praat van 'n nuwe wêreld, civilization, groter nog as 'n nasie. We are experiencing the birth of the first global civilization, an historic, timely, global initiative. Signs of his coming. Ongelooflik. San Francisco Weekly said, the head of the Gorbachev Foundation said, the planet needs a council of elders. 'n raad van ouderlinge. En dit gaan almal Lucifer aanbidders wees. Kom ons kyk mooi. Daar is die CIA, een van die organisasies. Die simbool wat hulle gebruik, is die simbool van die son en die arend en die sirkel. Daar's NAFU, die simbool is die getal 4, die aarde is onsin, en die sirkel rondom. Daar's MI5, dis die Britse geheime organisasie, daarbo sit die okkulte oog van Lucifer, en natuurlik het hulle ook die sexagesimale driehoeke, en hulle het die M en die V en al daai letters net mooi op plek. Daar's die Council for Foreign Relations, hulle het die ruiter op die wit perd, die vrymesselaar teken met die vinger in die lug, en hier is die Federal Emergency Services, hulle die sirkel met die driehoek in, en dan het hulle ook die skild, en dan die weermag, hier is die vloot, Department of the Navy, hulle die Phoenix met die son agter, wat op die anker sit natuurlik, vrymesselaar tekens. En daar het ons the Board of the Governance of the Federal Reserve System. Terloops, die hele systeem werk op 12 rond 1. So daar's 12 lidbanke rondom die Federale Reservebank, 12 rondom 1. En hulle simbool is so arrogant. Daar is die Phoenix wat uit die as uit opstyg, is Lucifer, en dan het hulle 6 sterretjies, 6 sterretjies, 6 streepies, 666. As die FBI, hulle het die simbool van die 12 sterre rondom, plus al die vrymesselaar tekens daar binne, State of Colorado, al die vrymesselaar tekens, daar is die 32 kamertjies, die spinnerak, simbool van Lucifer terloops, in alle okkulte organisasies is dit die spinnerak, die simbool van Lucifer, en die teken van die songod Apollo, daar is Unifem. Kom ons gaan 'n bietjie verder, hier raak het nou interessant. Daar is die Trilateral Commission, se teken, daar sy trek hom uit mekaar uit, nou het jy 666. Is dit nie interessant, nie? Federale Reserve het ons ook, die naam Titan, jy kry Titan verf, jy kry Titan dit, die skip se naam was the Titanic, hulle het gesê, nobody can do harm us, not God nor the world. Titan is die Griekse naam vir Satan, sy letters Titan, as jy hulle numeries optel, 666. Goed, the seal of the selective service system, daar het ons hom ook.
In hom is daar 3 S'e, S, S, S. S is die 6ste letter van die Griekse alfabet, dit is 666. Dan het hulle hier op die hospitale, F, F, F. F is die 6ste letter van ons alfabet, dit is 666. Ag, ek kan aan gaan. Daar's die Aquarian Conspiracy, 'n Luciferiese boek, geen twyfel nie. Daar is die teken wat hulle opsit, Madeline Ferguson het hom geskryf, daar het hulle hom nou ook in 'n soortgelyke vorm, selfs op die King James Bybel, want die kommissies van die nuwe vertalings is almal beheer deur Rooms-Katolieke. Goed, John Foster Dulles, President Kennedy, diem almal hoë Katolieke, die Vietnamoorlog, die hele oorlog daar na die ooste toe, is om Katolicisme in beheer te kry van Boeddhisme. Boeddhiste monnik, Chi Chu, steek homself aan die brand en brand dood in die voorhoof van Tudam Pagoda. Hulle het daai Boeddhiste gery, totdat hulle totaal onderdanig was, en hulle die weermag gebruik om dit te doen. Daai oorlog was 'n speletjie. Dit was 'n oorlog omdat Boeddhisme onderdanig moet word. En vandag buig die Dalai Lama, wat self 'n 33 graad vrymetelaar is, natuurlik voor die pausdom. Hulle het hom uitgehaal daar, sodat hy 'n godheidspersoon word, en almal hom sal aanvaar as die goeie herde wat terugkom eendag. Ag, hulle speel good cop, bad cop, wonderlik. Goed, so die Vietnamoorlog, die hele ding is 'n strategie om 'n sekere oorlog te oorwin. Kom ek gaan net 'n bietjie terug na hierdie paus toe. Hy was die paus in Adolf Hitler se bewind. Adolf Hitler vat sy weermag en hy gaan in en hy trek al daai Oosblok-state plat. Roemenië, Tsjechoslowakye, Hongarye, almal van hulle plat. Maar wat is die eerste landjie wat hy neem? Tjip, en beveilig. Nie een ding word plat geskiet nie. Pole. En Pole is 'n watse land? Orthodox of katholiek? Katholiek. Beveilig die katholieke streek. Pum! En die Tweede Oorlog is teen Frankryk. Jip! Nee, skoot nie. Katholieke land. Frankryk is beveilig. Nou skiet hulle oor en weer. Uiteindelik, wat word totaal vernietig? Ag, al land so 'n bommetjie of 2 ook in Engeland, maar niks vergeleke wat met Duitsland gebeur nie. Watse streke van Duitsland word totaal vernietig? Die noorde en die ooste. In die noorde gooi hulle 4 bomme, terloops, teen die Geneefse konvensie. Gooi hulle 4 bomme. Daai Duitsers wat geloop het op straat, oombliklik veras. Daar staan hulle so soutpilare. En wat hulle in die ooste gedoen? Hulle die Mongoolse hordes ingestuur in Oos-Duitsland. Hulle die Duitse vrouens, die swanger Duitse vrouens gevat en hulle hier in hulle hakskene soos vleis opgehang en hulle babas lewendige lywe uit hulle liggame uitgesny en daai fetusse se koppe teen die rotse stukkend geslaan. Wie het so 'n belofte gemaak? Die Jesuïte. Die Jesuïte het so 'n belofte gemaak. En na daardie oorlog, Roosevelt gee Oos-Duitsland vir wie? Vir Rusland. Ongehoord. Hulle was mos kamstig vyande. Maar nee, Rusland kry nie net Oos-Duitsland nie, hy kry al daai Bolsjewieke state. En Rusland druk hulle pap. En hy bring geforseerde ateïsme in op alle vlakke. En die ouers word van hulle kinders ontneem. En hulle het al reeds gesê, gee vir my kind vir 1 generasie en ek verower die wêreld. En hulle maak hy kinders ateïste. En die protestantisme is vernietig. Totaal vernietig. En die ortodokse kerk, hy word plat gedruk. Die Rooms-Katolieke kerke, kamstig word hulle weggeneem, maar net vir staatsgebruik en beveilig. Vandag, die Rooms-Katolieke kerke in al daai Oosblok-state staan net so tik. En die ortodoks moet sê, help my asseblief. En die paus sê, ek sal jou help, ek sal jou kerke gee, maar daar's net een voorwaarde. En wat is daai voorwaarde?
jy buig voor my voete neer. En hulle doen dit almal. En ek het vir julle gewys dat wie het die eer gekry vir die val van die Berlynse muur en wie het die eer gekry vir die vernietiging kampsdag van kommunisme? Wat het Clinton gesê? Ek het dit op die skerm gehad. Wat het hy gesê? Ons vereer jou, Paus, omdat jy dit gedoen het. Enter the good cop. Ek sal julle beskerm teen die bosewigte kommunisme. Ek sal julle beskerm teen die bosewigte die kapitalisme, wat julle geldsake vernietig, wat al hierdie wanorde, pyn en trane in die wêreld inbring. Aanvaar my liewe kindertjies, en ek sal vir julle sorg. Kom ons kyk of dit so is. Toe hulle reg is, toe roep hierdie man, die Vatikaan II konsilie, waar hulle sê, protestantjie, jy kan my protestant bly, want eintlik weet ek mos, jy bestaan nie meer nie. En trouwens, meeste van julle word deur my manne in elk geval beheer. Is julle reg om te speel met mamma? Ja, ons is, mamma. Kom ons gaan terug. Hy word gedra, en die konsilie vind plaas, en sommige sê, nee, wat, nie gaan dit te ver, en hulle verlaat die kerk kampsdag. En hierdie vermetelde paus, die volgende ene, hierdie ene, Paus Paulus die 6de, laat hierdie foto amptelik verskyn, en daar staan opgeskrewe, deur die Vatikaan self gedruk, come unto me, and I will give you rest. Kom na my toe, en ek sal julle rus gee. Wat, amper sê ek iets wat ek sal berou, wat 'n vermetelheid. Jy skep die monster, jy skep die chaos, jy skep die pyn, jy skep die verdriet, en dan kom jy en jy speel God, en jy sê, kom na my toe, ek sal alles regmaak, ek smeer die sambok salf aan. En daar is hy, kom ons kyk weer na hom, hy laat hierdie kruis spesiaal vir hom maak, Christus hang, Vrymetelaar styl, so, met die driehoek onderste bo, en hy is brandmaar en vernietig. Christus is op die okkulte geboue kruis van Satan, die oorwonne Christus. Hierdie man vat die sake ver. Hy is die eerste paus wat begin reis. Millions of frantic Indians turned up to cheer the Pope. Hy gaan na die ooste toe. Hy is die een wat met die Russe die eerste praat. Soviet president Podgorny word gegroet deur die Vatikaan. Hulle het gekom na die Vatikaan, nie die paus, na hulle toe nie. Terloops, hulle is allemaal baie mooi vrymesselaars. Hulle het die spelletjie mooi gespeel. Hier is Paulus die 6de, Johannes Paulus die 2de, hulle gebruik dieselfde staf. Net vir hulle, die een van die oorwinning oor Christus. Nou kom ons gaan nog 'n treetjie verder. Albert G. Mackey, julle onthou hom, né? Ek het hom aangehaal baie keer gisteraan. 33 graad vrymesselaar en algemene groot hoëpriester van die Royal Arch Vrymesselary vanaf 1859 tot 1865. In die FSA sê hy in sy standaardwerk, The Encyclopedia of Freemasonry, ek het hom ons baie aangehaal gister. Kyk wat sê hy. Dat die hoëpriester van die Royal Arch Vrymesselary amptelik die efod dra. Die efod. En onthou wat die efod was? As die hoëpriester van die Joodse geloof. En hy dra die efod met die borsplaat. En hier is Paulus die 6de. En hallo daar, wat is om sy nek? Wat is dit? Interessant. Kom ons kan maak seker. En dit is, wat se koerant wat dit publiseer? Osservatore Romano. Dit is die amptelike Vatikaan koerant. Hoe is 'n ander geleentheid? Daar draai hom ook. Hierdie paus is die hoëpriester van nie die Joodse geloof nie, maar van die kabbalistiese Joodse geloof, en hy is die hoëpriester van Lucifer in die algemeen. Interessant.
Hier is hy en hy gee vir die sekretaris-generaal Oetant 'n mooi vrymesselaar handdruk om vir hom te sê, ek is baie lief vir jou, my boetie, gaan voort met die werk. Hierdie man, Waldheim, ook natuurlik, hulle sê hy was 'n nazi, en hy kry 'n baie mooi handdruk van die paus, die VN, al hierdie organisasies, vrymesselary. Kom ons gaan kyk 'n bietjie verder. Daar's Nixon, en daar kom hy met 'n tekenfoto. Hulle loop na mekaar toe, dis 'n vrymesselaar tekenprent. Hulle loop na mekaar toe, en die foto's word geneem net voor die hande gesluit word. Ek gaan nog vir baie wys. Daar's 'n tipiese een, waar hulle by mekaar kom. Hierso is Mao Zedong. Hierdie Mao Zedong, Mao was verantwoordelik vir die dood van miljoene mense, wat koudbloedig vermoor is. Maar, daar is hy met Kissinger, en hy gee vrymesselaar tekens. Beide Kissinger en hy, vrymesselaars. Ag, hulle het die speletjie so mooi gespeel. Daar's Kissinger saam met die paus, en daar's die president van Mexico saam met die paus. Hier is Genscher, wat die vrymesselaar teken gee, en daar is Kissinger en Strauss by mekaar met die vrymesselaar teken in die middel. Ons speel 'n speletjie. Daar is Gromyko met Kissinger. Kissinger, let op Kissinger se vinger, en Gromyko hou die hande op die skoot so. Dis 'n tipiese vrymesselaar tekenprent. Hierso is Brezhnev en die president van die Verenigde State, naamlik Ford, en daar gee hulle sommer almal die teken, net in geval julle dit mis, die hele ou spul, en hierin is 'n interessante een, dit is Kohl, kanselier Kohl, sal nog vir julle wys wat so 'n vrymesselaar hy is, en die een wat nou by hom oorgenom het ook, daar sit hy, so die hele wêreld, al die hooggeplaastes, al die regeringsamptenare, of hulle nou van Rusland is, of hulle van die Weste is, of het tydens die Koue Oorlog is, of het na die Koue Oorlog is, agter die skerms, almal een. Terloops. Wie het Rusland befonds? Wie het vir hulle geld gegee, vir die hele spul wat hulle gedoen het? Alles. Amerika. Amerika het hulle befonds. Dis algemene kennis. Die Amerikaanse banke het hulle versorg. Hoekom? Dis die Rothschild banke en al hierdie groot bankgroepe. Hoekom? Want hulle is almal kop in een mis. Daar's Ford, terloops. Daar's geen twyfel dat hy 'n 33 graad vrymesselaar is nie. En dit kom selfs van hulle eie vrymesselaar almanakke. Hulle is baie trots daarop dat hy 'n 33 graad vrymesselaar is. Dit beteken dat hy 'n Lucifer aanbidder is. En hier is al sy mooi vingerhandtekens en soos hy verskyn in die pers. En hier is Newsweek se titelblad met die Rus en Ford by mekaar en hulle wys vir die wêreld. Ons is eintlik een, maar dit lyk asof ons baklei. Weereens ooste en weste, hulle is almal kop en een mis. En daar's 'n ander president wat julle miskien nog onthou, Carter, selfde storie, ook hoë vrymesselaar. Daar praat hy by B'nai B'rith, wat Joodse vrymesselary is, erken. En hier is die Nazi-party van die FSA. En hy staan so geposeer, nie so nie, so. En al twee van hulle gee die vrymesselaar teken, Kamsdag beklei, maar werklikheid beklei hulle nie. Daar's Haile Selassie, daar is koning Hussein van Jordanië, al twee by die paus. Die werkersverenigings, alle werkersverenigings, of hulle naam nou Kusatu is of nie, is beheer deur vrymesselary. En hulle simbole is almal son-simbole. So as jy behoort aan een van hulle, behoort jy aan 'n klub van Lucifer. A bundle tied together for the fire. 'n Bundel saamgegroepeer. En hier, Jesus word die vriend van die werke. Opus Dei, hierdie organisasie. Hier is Jose Maria Scriva, die heilige nogal, wat Opus Dei begin. Hierdie mense,
Daar's legio vir hulle, al die industrieë, baie presidente in die wêreld. Die president byvoorbeeld van Portugal, almal op is daar, hulle dra sulke goed wat hulle knyp en hulle seermaak, sodat wanneer hulle loop, hulle lei, sodat hulle weet, hulle is kinders van die pausdom. Hulle beheer die ekonomie van al die groot organisasies. Dan is daar nog organisasies soos die ridders van die paus. Daar is hulle met hulle okkulte tekens, selfs Baphomet-kruise, daar buig hulle voor die paus en soen hom. Hy het so baie geheime organisasies en so baie ridderorganisasies en okkulte organisasies dat julle sal verstom wees oor wat Katolicisme alles beheer. Byvoorbeeld, hier is die kongres van die swerwende biskoppe. Sien julle dit daar? Daar staan hy met al sy okkulte handtekeninge. Dis aartsbiskop Nicholson regs en daar is al die okkulte tekens daar. Hulle beheer die okkultisme. Hulle beheer die New Age beweging. Hulle indoktrineer ons jeug. Hulle beheer die musiekwêreld, die rock and roll musiekwêreld. Hulle word beheer deur sulke mense. En natuurlik, die ortodokse kerk maak vrede met die paus en die skrikbewind begin. Oral is daar chaos op aarde. En die chaos, soos in die Franse revolusie, gaan erger word as wat dit destyds was. En dan sterf hierdie paus. En aan die ene kom in sy plek. Terloops, daar's die Joodse teken. Is dit 'n Joodse teken of is dit nie? Hier het ons die Jode wat in beheer is, die Rothschilds. Daar het ons hulle ook. Is hulle Joods, is hulle nie? Daar's hulle tekens. Wat het dit met die Joodse geloof te doen? Kom ons kyk mooi. Sien julle hom daar? Dis 'n simbool van Islam. Binne-in staan Allah. Sien julle hom hier? Daar's hy. Daar's hy, die Joodse ster. 'n Simbool van Hindoeïsme. Binne-in staan die songod. Hierdie simbool het niks te maak met die Jode nie. Hier is ek by die Idlib Museum in Syrië. Daar is hy. Simbool van die Hittitiese songod. Die ster, sogenaamd, van Dawid. En daar is die Hittitiese gode, simbole van Isis. En daar wys ek dat dit kom direk daar van daai tyd. Selfs die islamitiese teken. En die handsyne. En die simbool van die son. En die simbool van die mantra. En daar is hy ook. Is 'n simbool van die manlike geslagsorgaan. Verskriklike goed. Daar is die sonwiel. Dis die simbool van Kusatu byvoorbeeld. Hulle gebruik dit. Of daai ene word gebruik. Daar is die swastika uit die Hittite uit. Na die laaste paus. Paus Johannes Paulus die eerste word verkies. Hy regeer 33 dae. En toe is hy vermoor miskien? Baie dink so. Hy het net 'n kort rukkie gehad. En hy was 'n kort rukkie paus. En toe kom die ene. En Malachi Martin onderskryf 'n boek met die naam Thunder of Justice. En sy sê, Maria, my Pope, John Paul II. It's Maria wat praat, Kamsdag in visioen. I confirm to you as the Pope of my secret, the Pope about whom I spoke to the children during the apparitions, the Pope of my love and the Pope of my sorrow. So Maria in visioen sê, dis my paus. En Malachi Martin, die pontificale president, skryf, clearly, the new agenda, heaven's agenda, the grand design of God, dit is vrymeselartaal, for the new world order had begun. And Pope John Paul would stride now in the arena of the Millennium Endgame as something more than a geopolitical giant of his age. He was and remains the serene and confident servant of the grand design. Met ander woorde, hulle sê, Paus Johannes Paulus is die een wat die dienaar van servant of the grand design lositaal vir Lucifer is. So die Nuwe Wêreld Orde neem sy begin met hierdie paus. En nou, in die volgende lesing, kom ons na die skrikwekkende situasies van vandag. En julle wil seker weet waarheen ons op pad is. Ek sal vir julle sê waarheen ons op pad is. Môre aan. En ek gaan môre aan Suid-Afrika behandel.
En ek gaan môre die hele Europa behandel. En ek gaan môre vir julle wys wie is in die sak en wie beheer alle vlakke van die samelewing. En julle sal verstom staan. Moenie môre aand se lesing misloop nie. Dit sal julle oë laat oopgaan. Ek hoop dat julle vanaand gesien het dat Lucifer se koninkryk het gereis uit die aarde. Mag die Here julle seën.